Familie. Wijse. Welvaart. Is jouw familie reg om wijs met welvaart te werk? Welkom bij die wekelijkse gesprek waar kinders saam met families na eerlijke antwoorden op moeilijke vragen soek. Ontdek ware wijsheden voor jouw familiese welvaart. Loer en luister online. RIG, wijsheid voor ware welvaart. Right, Elmarie, het is lekker Willem. Om jou weer te zien een week lekker later. Lekker om jou weer te zien, ja. So, ons gesels in ons webinar, YouTube, video, familiewijze welvaart. Dus vir julle wat kyk daarna, die van julle wat luister op een pot gooi op die verschillende platforms. Julle kan ook gaan loer. Like hierdie, soos die Engelse sê, share dit asseblief. Ek en Elmarie geniet hierdie ontzettend om vir 52 weke van die jaar op te teken. Ja, en dit is amper halfpad. Ja, as jy, ons het nie heeltemal geweet waarvoor ons hier inlaat. Ek gaan gauw vir Elmarie voorstel. Professor Elmarie Venter het in 2003 die eerste PhD in Afrika oor opvolgbeplanning in familiebesighede, Suid-Afrikaanse familiebesighede gedoen. Sy is by Nelson Mandela Universiteit hier in die Ooskaap. En dan het sy ook een familiebesigheidseenheid, die enigste een in Afrika hier begin, en sy is trotse directeur van haar eenheid, maar nie net een profi nie, ook een praktisyn. Sy consulteer al, siek op pad, na 20 jaar al, amper Elmarie, vir families in besighede. So baie van die stories wat sy met ons deel hier is, kom uit eerstehandse praktijkondervinding. So is lekker om hierdie saam met jou te doen, Elmarie. Baie dankie Willem, groot voorreg. En dan, jy is die baas van RIG, so ons wil ook baie dankie sê, jy is ook die borg, jy is ook die borg van hierdie programme, so baie dankie Willem, en dit is so interessant om met jou te gesels. Willem het een baie unieke achtergrond in die sin van hy het een meestersgraad in beleggings, so as jy na die vorige twee dele kyk, sê jy gehoor het, ek is baie stiller as wat ek gaan stil wees met hierdie blok, en die volgende blok. En, maar Willem het ook een meestersgraad in teologie, en ek dink dit is baie belangrik om te weet, want ek dink dit, jy verstaan dat daar een dieper kant is aan opvolging en welvaartbeplanning as net die harde resepie, want ek dink dit is die makkelike deel, om dit financieel net te gaan beplan. Maar dit is, wat is onderliggend aan dit, en hoe jou achtergrond en hoe jou waardes een baie groot rol speel, so, ek dink Willem, jy het een baie mooi balans, jy weet, om dit vir ons in te bring. So, sien uit na die volgende episode. Nee, dankie Elmarie. Ja, ons gesels oor 9 thema's, soos Elmarie heeltemal terecht sê. En ons eerste thema het ons gekyk oor wat beteken het om ryk te wees. En die tweede thema het hoe beplan ons behoorlik, beplan na denkend. Ons derde thema wat ons voor verlede week klaargemaak het, het ons oor beleggings gesels. En verlede week het ons een baie interessante gesprek begin in een nieuwe blok. En dit gaan oor hoe berei ons die volgende generatie voor. En ek dink op een stadium verwysing sê, hier gaan het baie ook oor ouerskap. Dalk een gedachte daar oor Elmarie. Ja, nee, baie belangrik, want soos jy ook verlede week gesê het, jy weet, kinders doen wat ouers doen, nie wat hulle sê nie. Ja. En ja, ek onthou, ek het so paar jaar terug, toe sê ons dogter vir my man, papa, ek het jou al 1000 keer gesê. Toe sê, oeh, dit klink bekend. So baie keer, jy weet, die kinders hoor, maar hulle kyk. Ja. En hulle gaan of precies doen wat jy gedoen het, as het verkeerd was, of hulle gaan sê, maar ons wil nie weer het so verkeerd laat gaan nie, ons moet hulp kry, ons moet het anders doen. Ja. So ons hoop, allemaal wat ingeskakel is, gaan een bietjie, ek dink dit beteken baie as een ouer vir ons om hierna te luister of hieroor te praat, maar dit het een groot invloed, want hoe jy as ouer optree en hoe jy beplan as een ouer, het een invloed op die volgende generatie. Ja, so ek dink wat ons daar kwalificeer om hier te praat, is jy het een MA graad, MA graad, en ek het een PA graad, al twee kinders hier in hulle vroege 20s, jong volwasse kinders. Maar ja, ons het verlede week gesels oor, hoe maak ons verantwoordelike, onafhanklike en produktieve kinders groot? As jy die episode gemis het, gaan vang het geris op, maar... En vooral wat nie eie gerechtig of entitled is nie, nie? So ja, of trustfondsbaas of Brits. Trustfondsbaas of Brits. Ja, Elmarie, waar gesels ons hierdie week?
Ja, Willem, hierdie week is nogal interessant en iets wat my baie na in die hart lê. Ek het 'n PhD student wat op 'n veld werk wat ek glad nie expert in is nie, maar ek leer so baie. En sy kyk na leierskap vir die volgende twee generasies, want binnekort oor die volgende 5 tot 10 jaar is generasie X, die millennials, jy het al baie van hulle seker gehoor, jou dogter is ook 'n millennial, ja. En generasie Z wat my seun se ouderdom is. En die dilemma wat ons kry, en dit geld nou wel vir families ook, is dat die leiers in die besigheidswêreld, so ons toekomstige werksmag in Suid-Afrika, is daai twee generasies. Maar ons wil nog lei uit ons generasie en word gelei nog selfs deur ouer generasie. En dit is die dilemma, want die vereistes wat aan die kinders van vandag gestel word, is kommerwekkend. En jy sal ook bietjie praat en jy het ook nou 'n maatskappy begin wat ook kyk na immigrasie van jonger generasie. So dit is iets wat my baie na in die hart lê, is dat jy weet, hoe kry ons die balans deur ons kinders aan te moedig, maar hulle om te help om te oorleef in 'n wêreld wat absoluut op eintlik sukses en welvaart geskoei is. Hoe bring ons hulle terug na fundamentele waardes ook? Ja. Weet, so dit is dan nou, weet, hoe help ons kinders om te oorleef, maar ook te floreer in 'n wêreld wat op sukses gefokus is. En sukses hierso vir ons generasie van kinders is, weet, hoe kom ek in 'n top universiteit, 'n Ivy League universiteit? Hoe land ek 'n pos by een van die groot 5 rekeningkundige of regsfirmas? En so, en weet, geweldig druk wat van baie jongs af baie subtiel op kinders gesit word om te presteer hier. So, en ek wil 'n prentjie op die skerm hier gooi en ek dink dis 'n pragtige voorbeeld wat ons dalk weet na kan verwys en mee kan begin. Sunuya Luthar is 'n Indiese navorser wat in Delhi, ek dink van haar nagraadse studies gedoen het en toe Amerika toe is, en sy het navorsing gedoen oor kinders wat in armoede groot word. Maar in Amerika het sy toe nou haar navorsing later oor tyd ook gedoen op kinders van welvaart en die druk wat op hierdie kinders van welvaart is om te presteer. So kinders in armoede gaan dit absoluut nie oor oorlewing, maar daar is op kinders in welvaart 'n ander tipe van druk. En haar dogter Nina Kimar, ek spreek dit dalk verkeerd uit, werk nou saam met Sania haar ma in 'n non-profit besigheid waar hulle in skole byvoorbeeld navorsing doen en op universiteite navorsing doen en kyk, weet, hoe help mens kinders om te cope in die eerste plek met hierdie druk wat op hulle is, en ook kinders van welvaart, en hoe help mense hulle om om nie te soeg hiervoor nie en te floreer. Weet, my vrou Karen, wie 'n sielkundige terapeut is, werk in hierdie spasie, en Elmarie, dis skrikwekkend om te sien hoeveel pogings tot selfmoord, cutting, weet, jy werk met studente, as jy kyk wat in die afgelope 10, 20 jaar net toegeneem. Ja, op universiteite gebeur het, nê? Die druk onder jong mense dat dit net te veel raak en die kinders dan hulle hande aan hulle lewens slaan. En selfs in die hoërskole, jy weet, ek het 'n kind wat verlede jaar matriek geskryf het. Dit is regtig skrikwekkend. Baie depressie. Ja, so ons gesels vanuit 'n plek van deernis met julle hier. Hier kan mense wees wat hierna kyk of luister, wie deur geraak is, maar hierdie is 'n spasie waar ons nie net oor welvaart kan praat nie, maar waar ons oor welstand ook van mense moet kan praat en hoe ons ouers moet oplet dalk na die subtiele druk wat ons deurgee na die generasie en dalk versigtig moet wees om dit op 'n manier te doen wat gesond is teenoor 'n manier wat die samelewing doen wat op die oomblik toksies is en eintlik gevaarlik is. Maar Willem, jou inleiding het spesifiek, jy het dit nou mooi gestel. Maar wat maak jy dan nou in 'n geval, en ons moet miskien daaroor praat, en dis waar die hele deel gaan, as jy nou sê mens moet gaan vir 'n top Ivy League universiteit en baie kinders het die vermoë. Maar dis so belangrik vir ouers om van jongs af te identifiseer wat is sukses, want wat van die kind wat aandag of leibaar is, ek het dit baie in die families met wie ek werk, daar's net altyd 'n kind of twee wat nie dieselfde dryfkrag vermoë het nie, maar wat waarskynlik ook baie geld gaan erf. En dit is daai hele debat wat ons ook nou oor gaan praat. Jy weet, moet jy nou meer geld dan vir so 'n kind nalaat of minder?
Hoe hanteer jy dit? So dis 'n komplekse ding in die praktyk is. Hoe hanteer jy dit? Want sukses, daai druk is ook vir jou, jy weet, hulle gaan ook welvaart erf, maar daar is nie kinders wat baie uitstaan, maar dan staan in dieselfde gesin 'n kind wat, jy weet, en dit lei baie keer tot negatiewe gedrag, of soos jy sê, welstand. Dit is die ander kant van die munt. So jy kan of heeltemal 'n bruid raak, maar jy kan ook heeltemal 'n rebel raak, want jy kan nie, wat is koop, ons praat so baie Engels, vergewe my asseblief, ons is in die Ooskaap, nie is reg, jy sukkel om miskien die situasie te hanteer, want jy sien die verskriklike verwagtinge van sukses, maar jy, en dis ook om, jy het verlede week ook gesê, dis so belangrik, en ons gaan later weer daaroor praat, is dat persoonlikhede verskil, en kinders verskil, en as ouers is dit 'n goeie beginpunt, maar ons gaan later daaroor praat. Nee, 100%. So, jy is baie druk op kinders in welvaart, jy weet, om alles te hê, om 'n beeld, weet, na buite te hê van, weet, sukses. En dan, weet, is ouers finansieel goed daaraan toe, weet, het gaan ook met hulle finansieel goed, het gaan in familie besigheid goed, weet, en dan nou, weet, mense nou dink, dat die druk om sukses te hê neem af, maar die druk neem eintlik toe, om hierdie suksesstorie van een generasie, weet, na die volgende generasie te vat, ja. Maar weet jy hoekom, Willem, dink ek, en ek sal graag wil hoor wat jy dink, is baie mense sien van buite, hierdie kinders as, hulle het alles. Ja. Jy weet, en, jy weet, boeliegedrag is baie keer op suksesvolle kinders, of wel, kinders met welvaart, en nie noodwendig die loser nie. Ja. So ek weet nie wat is jou persepsie daarvan nie, maar ek dink van buite af is daai druk groot op kinders wat welvaart het, is dat ander kinders, veral tieners, is wreed, jy weet, sien hierdie kinders, ach man, jou pa skatryk of jou ma skatryk, jy tog alles. En dit is baie keer 'n baie negatiewe ding vir hierdie tieners. Jong, Elmarie, en ek praat as 'n ouer hierso, en ouers van welvaart moet nie aanstoot neem as ek hierdie vir hulle sê nie, maar baie keer as ons geld het, dan gaan laai ons kinders by, weet, die beste privaatskole af, en die opvoeding van ons kind raak die instansies probleem, of die universiteit, en jy kan nie jou verantwoordelikheid as ouer om jou kind op te voed abdikeer, of iemand anders betaal om het te doen nie. En jy die voorreg om naby aan jou kind te kan wees. Jy ken hierdie kind van kindsbeen af. En ouers in welvaart en familiebesighede moet genoeg spasie en ruimte skep waar hulle naby aan hulle kinders kom, net in downtime, Engelse term te gebruik, waar hulle as familie ontspan en lekker goed doen, en waar 'n omgewing is waar die kinders oop en eerlike gesprekke met die ouers kan hê. En as die ouers angs beleef vanweë druk wat in die familiesisteem dalk, weet, oorkom op die kind, wat die kind nie reg is of toegerus is om te hanteer nie, die kind het dalk nie die ego sterkte om dit te doen nie, moet jy dit of ontwikkel, of jy moet die druk op 'n ander manier miskien kanaliseer, of as die bullying of, weet, druk miskien van maatjies of van peers of wat ook al kom, weet, dink ek die uitdaging vir jou as ouer is om naby genoeg aan jou kind te wees, dat jy die vroeë waarskuwingstekens hiervan kan sien, en weer eens, dat jy professionele hulp inkry, hier's fantastiese mense in die gedragswetenskappe, weet, my vrou Karen self doen onder andere spelterapie met kinders, hoe daai goed in sandpitte met kinders met speelgoed uitgespeel word op 'n jong ouderdom, en as jy dit kan sien, dan kan jy daaroor praat, en dan kan jy daarmee werk, en die hartseer is, ons probeer hierdie goed medikeer. Met ander woorde, en nou gaan ek myself baie ongewild maak, maar van jong ouderdomme af, jy weet, as kinders sukkel, dan sal ons baie vinnig die Ritalin en die D&D voorskryf. En ek sê nie, mens kan dit nie in sekere omstandighede doen nie, maar dit raak amper 'n dwelm om daai kind te help koop om te presteer, en daai kind leer nie ander meganismes aan om te kan koop nie. Jy weet, so harde en moeilike gesprekke wat ons in hierdie spasie moet hê. Ja. Goed, dis die interessante uitdagings, maar ja, dat mens hierdie tekens van angs en stres, jy weet, in jou kinders sal as ouer lees en sal waarneem. Ek dink dis baie belangrik. En dan die kuns, en ek dink dis waar die kuns van ouerskap kom, en geen teksboek kan ons voorberei nie, dan die kuns
om elke lieve kind weet uniek voor te bereiden voor die pad wat hulle in die toekomst moet stappen, of het binnen die familie bezigheid of dalk niet is. Ik denk dat is die groot ding is. So. Goed, hier is soveel goed waar ons kan gesels, maar ja, substantieafhankelijkheid is goed wat ons al hoe meer ook sien, is vanweer die druk op die generatie, en ook omdat alcohol, dwelms en die type van goed meer vrylik beskikbaar is, al hoe jonger beskikbaar weet raak aan kinders, omdat het families van welvaart is, het die kinders ook die vermoë finansieel om hierdie goed te bekom. Ja, verseker. Ja, welaf kinders is nie gevrywaar, die teen. Ja, en, in teendeel. Ja. Jy het nou verwys die twee dames wat jy nou genoem het in die begin. Hulle spesifiek noem ook dat daar is nogal verskille tussen seuns en dogters. Ja. Jy gaan nou daarbij kom, maar vooral van die ouderdom 13. Yep. En misschien kan jij bij mij aansluiten, maar het is baie interessant, hulle noem daar, dat seuns wat rook en drink, kom ons sê dit in my Afrikaanse termen. Ja, dat is een macho ding, nee? Dit is een macho ding, maar hulle is die inseuns. Ja. Maar bij die meisies is dit teenoorgestel, dat die meisies, die mean girls, die weet wat ons altijd op die TV-reekse sien, vir alles jy baie aantrekkelijk is. Dit is die inding vir 'n 13-jarige, maar die seuns as hulle rondslaap, is hulle amper die top van die groep. By die meisies is dit die teenoorgestelde, so van die jonge ouderdom sien ons 'n baie interessante verskynsel. Dis vir my baie interessant, wat al baie gewerk het op die vrou en familiebesighede, is dat daar is baie keer 'n stereotypering, en dit geld vir die jonger generasie ook, dat meisies word aan ander standaarde gemeet. En dit gaan aan, jy weet, al selfs hulle volwassen is, want as jy dogter is en jy is 'n opvolger en sê, jy moet die besigheid bestuur, maar jy moet ook vir die familie nageslag gee, of jy moet meer tyd by die werk spandeer, maar jy moet ook kinders in jou aandag aan jou kinders gee. So daai verskil, miskien hulle praat ook spesifiek in hulle navorsing daarvan, dat is interessant, daar is toch verskille ook tussen seuns en dogters, so mens moet ook miskien oplet. Ja. Erik het lang cricket gespeeld en daar kon jy dit nogal sien. Jy weet, die seuns is toch een mate anders. Ja. Maar daai stereotypering kom ook hier vir welgestelde kinders in die, as jy die twee geslagte vergelyk. Nee, verseker. So, ouderom 13, he, wanneer kinders in adolescentie gaan, ek dink die sielkundiges kan ons in ontwikkelingssielkunde baie leer. Ons gaan vinnig 'n kort breek vir handelsflits neem, en dan gaan ons gesels oor hierdie verskil tussen die geslagte. So daar is nie die verskil tussen die generasies nie, weet, seuns en dogters. So dankie aan RIG wat hierdie vir ons moontlik maak. Ons is nou terug na ons handelsflits. Dankie Almarie. Dankie Willem. Hoe gaan dit met jou geldsake? En met jou? Jy sien, in die soeke na wins vergeet jy soms om jou beleggings met jou waardes te belyn. En dis wanneer dinge begin skeefloop. So, het jou beleggingsportefeulje waarde en ook waardes, RIG adviesdienste. Sorg dat jou beleggings by jou pas, sodat jy trots kan wees op elke maatskappy waarin jy belê. Hoe jy geld maak, maak saak. Belyn jou beleggings met jou waardes. Kry jou finansies op koers met 'n persoonlike padkaart na ware welvaart. RIG, wysheid vir ware welvaart. Right, dankie Almarie, ons is terug en jy het hier voor ons kort handelsflits breek, het jy baie belangrike ding aangeroer. En dit is, weet, jy is hierdie ding van die verskil tussen die geslagte, die seuns en die dogters, maar dan ook hoe misbruik van alcohol en dwelms, weet, by seuns miskien 'n status ding is van jy's macho, terwyl dit, weet, in die geval van meisies opgefrons word. Jy het ook gesels oor, weet, hoe die druk op meisies eintlik op 'n manier weet teenoorgesteld is, en dit is om ingetoe te wees en preets te wees, weet, en die stuk druk wat dit op sy eie ook ook veroorsaak. Weet, so in hierdie tyd van adolescentie, van ouderdom 13 tot in hulle jong volwasse, weet daar, en maar dan ook op 'n later stadium, draai die jong volwassenes hierdie druk wat hulle beleef het terwyl hulle, weet, skool gegaan het, gestudeer het, jong begin werk het, weet, draal het daai identiteit, het draal het binnen in die besigheid in, en hulle word lewensmaats, hulle trou, of
weet, hulle begin een gesinne van hulle eie te, weet, te vorm, en daai dinamika speel binnen familiebesighede dan af. Nee. Ja, en dit is dus ons verlede week gesels het, as jy nie van een jong ouderdom af daai kind take gee of werk gee om te doen, dan gaan hulle mos entitled wees, as jy nog maar net altyd gekry het, en jy het nog hierdie toenemende en ander druk van die verskillende generaties, dan raak het baie uitdagend, dan gaan jy sit met die double trouble. Ja, jy het en ons sit nog met een ander interessante dinamika in hierdie generatie ook, en dit is nie net wie hulle in werkelijke verhoudings is nie, maar ook dit wat hulle in hulle sociale media verhoudings is. So daar is baie druk op die kinders ook, om een beeld naar buiten te projecteer, of het nou op Facebook of Instagram of op een YouTube video, waar ook al is dat het, dat ek oké is en dat het actually met my beter gaan as wat het reg te gaan. He. Ja, so. En ek sien Elon Musk gaan nou Twitter daar oorkoop en blijkbaar dan is dit nog erger so, want blijkbaar dan kan jy maar sê en doen wat jy wil. So ja, dit raak dit, het social media, Willem, denk ek is ook verantwoordelik vir toenemende boelie gedrag en selfmoord, depressie. Dit kan een baie negatieve ding raak. Ja. Jy sien, en ek dink dit kom terug na waardes in families en ook in familiebesighede, dat hoe help ons hierdie opkomende generatie wat in ons families groot word, maar ook in ons familiebesigheid vorentoe belangrike rolle gaan vervul. Hoe help ons hulle om, ten spyte van al hierdie druk, die druk om te presteer, maar ook die druk om te conformeer en in te pas, en toe te gee aan slechte eise wat die samenleving miskien stel, of wat peergroepen aan hulle stel, weet oor dwelmmisbruik en drank en die type van goed. Hey, help ons aan die kinders om ego-sterkte te bou, dat hulle mense in eie reg is en sê, maar ek is een van een Merwe of een Duplessis of wie ook al, in ons familie werk dit nie so nie. En ek staan trots in hierdie familiebesigheid waar dit nou van geslag tot geslag gaan, en ek voel myself veilig in hierdie traditie. Ek is een mens in eie reg, goed gaan jou waarschijnlijk anders ter wees omdat ek hier is, maar hier is ook een klomp goeie goed waarvoor ek staan. En ek is trots daarop om die waardes en tradities binnen die besigheid voor en toe te vat. En dis waar jou waardes weer inkom, want jy wil ook nie sê vir een kind groot, want jy sê, man, jy sit van een Merwin, is altyd on top. Maar dit is so, want baie kinders word so groot gemaakt, dat jy is van een Merwe, en jy weet, jy kan wegkom met alles. En dit is ook een baie gevaarlike ding. Dit kan na die ander kant toe ook gaan. En as ek vergeet, Willem, onthou my in ons volgende blok, dat ons bietjie praat oor hoe families sociale media bestuur. Ja. Daar sê ek twee of drie voorbeelde van redelike bekende families in Suid-Afrika, hoe hulle sociale media vir die vertakkings van die familie bestuur. Dit is baie belangrike ding, is meer belangrik as wat ons dink, jy weet, welgesteld, want ons sien ook hoe meer en meer welgestelde kinders ontvoer word in Suid-Afrika, wat ook een groot issue is. Nee, verseker. Ek dink onwillekeurig aan die prentjie wat ek keer op keer beleef as ek op een vliegtuig is. Dan sit ek op een nooduitgang en dan kry ons die safety drill, wat sê, daar sal een masker val, maak seker dat jy die masker eers oor jou eie neus en mond het, en help dan jou kind of die persoon langs jou. En as ons as die ouer generatie, die jonger generatie, wat nou deurkom, wil help, moet ons seker maak dat met ons eie geestesgezondheid is alles goed en wel, jy weet, voor ons kan help. So, baie keer moet ons as die ouwe generatie eerlijk wees om te sê, maar ons koop self nie, ons weet nie hoe om met Gen Z of wat ook al te werk nie, en weer eens, kry die nodige hulp, daar is fantastische hulpmiddels in die vorm van gedragsafrigting of coaching of mense wat jou kan help om die Willem, te gaan. Willem, nou sê jy amper een van die belangrikste goed vandag, en dit is dat as ons as volwassenes moet kan herken, ons koop self nie. Jy weet, ek het self op een stadium so paar jaar terug deur uitbranding gegaan, en mens is geneig om jou symptome dan aan jou kinders toe oor te dra, en een welgestelde familie per se is baie keer baie hardwerkende mense, soos jy genoem het, hulle is baie keer weg van die huis,
So jy moet so belangrik jou eie welstand. Vir weer eens, jou kinders sien hoe jy dit hanteer. En ek dink, dis baie beter vandag. Ek weet nie hoe jy daaroor voel nie, maar ek dink mense herken makliker. Ek koop nie as wat hulle in my male, in my ouers se tyd. Jy weet, jy probeer maar dit wegsteek of so ek dink dit raak makliker. So daar's hoop vir die vir ouers, jy weet om te sê maar jy weet en nou, dis 'n interessante ding as jy dan sê maar jy ervaar iets, dan is ander familie so bly dat jy dit sê want so leer ons ook by mekaar. Jy weet wat ander mense gedoen het om daardeur te kom. Ja. En ons kykers en luisteraars moenie hierdie verkeerde idee kry dat ons sê die lewe is maklik nie. Die lewe is moeilik. 'N familie is moeilik. Besigheid is moeilik. So dis nie dat mens dit vir mense hier gemaklik wil maak nie. Maar ons moet ook eerlik wees om te sê 'n party goed raak partymal vir sekere mense in sekere omstandighede so swaar en so moeilik dat dit ondraaglik raak en dat dit hulle knak. En as dit binne ons vermoë is en ons sien goed raak, weet hoekom nie dan die waarskuwingstekens lees, toetree en sê maar hierdie is dalk nie die pad wat hierdie individu met sy of haar lewe moet loop nie. Daar's dalk 'n ander pad wat meer by hulle sterktes pas, wat nader aan hulle talente en gawes is. Miskien forceer ons hulle in 'n rigting wat hulle nooit bedoel is om te gaan nie. En as ons eerlik is daaroor, ons kan hierdie persoon in 'n rigting ontwikkel wat nader aan sy of haar talente is. Of vat hy persoon weg van die familiebesigheid. Maak dit dalk eendag 'n nuwe vertakking in die besigheid oop wat ons vandag nie eers raak sien of oordroom nie. En dan kyk ons eendag terug en sê maar hoe wonderlik was dit dat ons nie vir daai persoon die vryheid gegee het om te groei. Ek voel my so opgewonde want daar is soveel meer raad as 15 jaar terug. Daar is soveel hulp. Jy weet, en dan, jy weet, die wonderlike ding is, as mens net eerlik is om te erken, jy weet, dat jy nood en behoefte, en dan te gaan klop aan die deure, om die nodige hulp te kan kry. Goed, weet Elmer, hier is baie goed waar ons kan gesels. Ek weet nie of jy op die spesifieke onderwerp enigiets verder wil byvoeg. Nee, ek dink in ons volgende paar episodes gaan ons in detail terugkom na van die goede, maar ek dink wat belangrik is dat dit kom weer terug na daai modellering van verlede week en ook as ouer, die voorbeeld wat jy stel om as jy nie koop nie, dan hulp te gaan soek en as jy sien jou kinders, want daar's definitief, die kinders is aan baie druk, aan baie, ek wil amper sê wat vrye toegang tot baie meer goed, jy weet. In my tyd was daar 'n tydskrif gewees wat hulle sterretjies opgeplak het op strategiese plekke en dit was vir ons amper 'n uitdaging om die middelblad te sien. Maar die kinders is blootgestel aan pornografie met die druk van 'n knoppie. Jy weet daar is soveel amper sê disfunksionele gedrag wat gemodelleer word op social media en op ander platforms. So ek dink as 'n ouer is dit belangrik dat mens van kleins af tye maak, gesprekke maak vir jy weet vir die belangrike goed. Want aan die einde van die dag as hy vlekkies geknip het soos jy verlede week geëindig het, dan moet die kinders weet maar ons het 'n vangnet. Ons kan terugkom, ons roots is reg. Ons beginsels is reg. Maar mens moet ook net bewus wees dat daar is 'n verskil in ons generasie vergeleke met generasie X en Z. Ek dink mens moet ook net bewus wees as 'n ouer dat wat vir ons geslag gewerk het, gaan nie noodwendig en dieselfde gesprekke wat gewerk het vir ons, gaan nie noodwendig vir hierdie generasie werk nie. So kry kundigheid, lees op, daar is soveel interessante inligting daaroor. Daar op die onderwerp van Gen Z, die Barnaanse tyd het saam met die Cathay familie in Amerika, het hulle 'n Gen Z lab begin. En ek het as besigheidsleier myself ingeskryf in die Gen Z lab, dat ek die generasie jong mense wat saam my werk net kan beter probeer verstaan. So, daar's baie wat ons kan doen. So kry professionele hulp, skep 'n spasie waar die jong mense in jou wêreld ook die vryheid het om foute te kan maak, weet om te kan, weet misluk. Jy oop en eerlike gesprekke met mekaar oor wat werk en wat nie werk nie en dan Elmer iets wat vir my kosbaar is. En dis 'n boodskap van hoop. Die Bybel sê vir ons
Die liefde bedek een menigte van sondes. En al maak ons as ouers baie keer baie foute, as dit in een spasie en omgeving van liefde gebeur, dan word ons baie van ons foute vergewe, en dan slaat die ou partymal een wonderlike reg uithou met een kromstok. Ja. Jy weet, so ons is partymal ook oor kritisch op onszelf as ouers, dat ons goed nie altyd 100% reg gekry het nie. Gaan oor die gesindheid waarin jy dit gedoen het, dat jou kind altyd voel, hy of sy al het hulle fout gemaakt, hierdie vryheid om te kan terugkom, omdat hulle geborge voel, en omdat hulle weer daar gaan liefde wees. Wonderlik, dankie Willem. Right, goed. Ach, ek dink miskien dalk net, het ons baie oor dwelms in die goed gesels, maar as goed verkeerd gaan, liefde is nie net tender nie, dis ook taf, taf love. Jy weet sê, jy word nie dwelms onder my dak gebruik nie, daar gaan nie hiermee gehandel word nie, en partymal moet ons ouers ook baie hard wees in hierdie spasie. Kan ek net gevinnig iets daaroor sê, maar wat ongelukkig ook gebeur, Willem, is dat ons sê, as jy dit doen, gaan dit gebeur. Ja. En dan is daar nie gevolge nie. Dan kry ons hulle jammer, ja. En dit is ook een resep om die eie geregtige kind te skep. So as jy maar wegkom altyd met negatieve gedrag, dan is jy ook bezig om een lat te skep. So dis een baie belangrike ding wat jy sê, is dat jy moet die gevolge dan konsekwent toepas. Want jy kan nie sê, as jy dwelms gebruik het, of as jy kom en sê, gedrink het, of jy het later as 12 uur by die huis gekom nie, dan gaan ons dit doen nie. En dan doen jy dit nie. Ja. Want dan skep jy ook die verkeerde omgewing. As een kind nie rarig, jy weet, as jy reël stel, maar het word nie toegepas nie. Ja. Dan is het ook een probleem. Maak jy reëls. Goed, so, hier is ons vraag. Ons het een vraag, een moeilike vraag, vandag sal met julle gehanteer. Ons wil julle met een huiswerkvraag huis toe stuur, en dit is, waar kan jy hulp of ondersteuning vind om jou as ouer te help met die unieke uitdagings wat welvaart bring in die grootmaak van jou kinders? Ek dink dit is belangrik. Gaan soek plekke waar jy, of gaan wees eerlik en vra waar jy moontlik hulp vir al die gedragswetenskappe nodig het. Goed, Elmarie, waar gesels ons volgende week? Oh, een van my gunsteling onderwerpe en een vraag wat ek baie kry is, wanneer laat ek wat vir wat ek kind naam? Ja. So, en dis een taai toffie. Ja. Nie eenvoudige antwoord nie, so ek sien uit daarna. Goed. Hoeveel geld moet jy aan jou kinders nalaat en wanneer? Dit kan nie wag nie, ons sien julle volgende week, gaan werk lekker met julle huiswerk, vraag deel en like hierdie ook op sosiale media platforms. YouTube kanaal is baie handig hierso, maar dan ook, dit wat ons op die podcast kanale doen. Dankie Anne. Dankie Willem. Volgende keer gesels ons verder oor wyshede wat families nodig het vir ware welvaart. Familie. Wyse. Welvaart.